Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Baie mense voel dat naby genoeg aanvaarbaar is wanneer dit by geloof kom. Maar die woord van God wys vir ons dat amper reg verkeerd is. Dink so daaraan. Amper gered is steeds verlore. Amper gehoorsaam is steeds ongehoorsaam. Amper toegewyd is steeds nie toegewyd nie. As jy amper jou huis skoonmaak, is jou huis dan regtig skoon? As jy amper jou rekening betaal, is die rekening dan betaal? As jy amper die waarheid vertel, is dit dan nog steeds die waarheid? Net so is om amper Jesus te volg, nie om Jesus te volg nie. Moenie op die randjie staan van totale oorgawe nie, maar gee jouself oor aan God. Jy sien, die vyand is lief vir die woord amper. Omdat dit naby genoeg lyk om jou veilig te laat voel, maar dit is net ver genoeg om jou te weerhou om die regte ding te doen. Jakobus 4 vers 7 sê: Onderwerp julle dan aan God. God roep jou tot volle oorgawe. 'n Geloof wat nie by amper stop nie, maar wat ten volle uitgeleef word. Want wanneer jy kies om ten volle vir Jesus te leef, ontdek jy dat hy nie 'n God van halwe beloftes is nie. Hy gee jou volle vergifnis, volkomme genade en die ewige lewe. Wees vandag eerlik met jouself. Maak die woordjie amper die grootste deel uit van jou geloofswandel? Amper gebid, amper jou Bybel gelees, amper jou geloof gedeel? Die goeie nuus is dat Jesus vir jou wag om jou heeltemal aan sy wil oor te gee. Hy wil hê jy moet met sekerheid leef en nie huiwer nie. Here, ek wil nie in 'n plek van amper leef nie. Help my om U ten volle te gehoorsaam en om my hele hart vir U te gee. Dankie dat U my gered het deur die volle prys aan die kruis te betaal. Ek kies om vandag in daardie volheid te wandel. In Jesus naam bid ek dit. Amen.